Die kinders voel jammer vir die mannetjie. Hulle spook met die arend totdat hy die byt laat los. Toe die dwergie van die skrik herstel het, skreeu hy met sy skril stemmetjie: "Kon julle nie versigtiger met my gewerk het nie? Julle het my dun jassie so geskeur dat hy vol gate en flenters is. Julle onhandige lomp gespuis." Toe neem hy sy sak met elderstene en kruip af in sy grot. Die meisietjies was nou al gewoond aan sy ondankbaarheid en hulle stap maar aan en gaan doen hulle besigheid op die dorp. Toe hulle op pad terug weer in die veld kom, betrap hulle die dwergie, waar hy op 'n skoon stukkie grond sy sak edelstene uitgeskit het, want hy het dit nie gedink daar sou so laat nog iemand verbykom nie. Die aandson skyn op die glansende stene en hulle skitter en glinster so pragtig in allerlei kleure, dat die kinders bly staan om daarna te kyk. "Wat staan julle en kyk?" En vergaap, skree die dwergie, en sy asvaal gesiggie word bloedrooi van die woede. Hy wil nog verder skel, maar toe hoor hulle 'n harde gebrom en daar kom 'n swart beer uit die woud aangestap. Verskrik spring die dwergie op, maar hy kan nie meer by sy skuilplek kom nie, want die beer is reeds te naby. Toe roep hy doodbang uit: "Liewe meneer beer, wees genadig. Ek sal jou al my skatte gee. Kyk daar, die mooi edelstene wat daar lê. Spaar my lewe. Wat beteken 'n pieperige klein mannetjie soos ek nou vir jou? Jy proe my nie eers tussen jou tande nie. Gryp liewer hierdie twee stout kinders. Hulle sal mos vir jou lekker happies wees." Die beer steur hom nie aan hierdie woorde nie en gee die nare kerel 'n hou met sy poot, sodat hy glad nie meer roer nie. Die meisietjies het intussen begin weghardloop, maar die beer roep agter hulle na: "Sneeuwwitjie en Rosie Rooi, moenie bang wees nie. Wag, ek wil saam met julle gaan." Toe herken hulle sy stem en bly staan. En toe die beer by hulle kom, val die beervel skielik af. En daar staan 'n mooi jong man en heeltemal in goud geklee. "Ek is 'n prins," sê hy, "en is deur die slegte dwergie wat my skatte besteel het, getoer om as 'n wilde beer in die woud rond te dwaal, totdat ek deur sy dood verlos word. Nou het hy sy verdiende loon gekry." Sneeuwwitjie het later met hom getrou en Rosie Rooi met sy broer, en hulle het die groot skatte wat die dwergie in sy grot versamel het, met mekaar gedeel. Die ou moeder het nog baie jare gelukkig by haar kinders gewoon. Sy het die twee roosbome saamgeneem en hulle het voor haar venster gestaan en elke jaar die mooiste rooi rose gedra, wites en rooies.